Goeiemôre, dis 25 April 2024. Lesing 297, wenke van Abba Vader vir die eindtyd. Deel 3. Nou ja, vanmôre se boodskap is vir ons baie belangrik om dit weer aan te skerp. Ons praat elke lesing oor dit. Maar hierdie boodskap se die opskrif is die waarde van 'n lewende geloof. Geloof kan nie dood wees nie. Daar kan nie waarde wees in 'n dooie geloof nie. Nou wat is 'n dooie geloof? Dis gelyk aan 'n ongeloof. As jy nie 'n lewende geloof het nie, is jy 'n ongelowige. Ek gee nie om hoeveel keer jy vertel dat jy 'n Christen is en glo in Jesus nie. Dit is nie genoeg nie. 'n Lewende geloof gaan hy vir ons nou hier sê, maar het kom daarop neer, dat as jy geloof het, sal jy doen. Wat sal jy doen? Jy sal die liefde doen, wat opgesom word deur die twee groot gebooie, toe die fariseërs hom wou versoek, en vir hom vra, wat is die grootste gebod? En toe sê hy, jy moet jou vader lief hê en jou naaste soos jouself. Daarin is al die gebooie vervat. So kom ons lees, want jy gaan baie met mense wat vreeslik gelowig is in aanhalingstekens te doen kry. Maar hulle het nie 'n lewende geloof nie. Daarom is hulle geloof ongeloof. 'n Dooie geloof is 'n vals geloof. En wanneer jy in 'n kerk beland, of daar uitkom, of mense na jou toe kom van so 'n kerk, vind eers uit of hulle 'n lewende geloof bedryf in daai kerk. Al het hulle nie al die waarheid nie. Al het hulle nie hierdie hemelse openbarings nie. Daar's genoeg woord in die skrif om mense tot 'n lewende geloof te bring. En dan vind jy, kan jy verder met so mense redeneer. Want as mens nie 'n lewende geloof het nie, help dit nie, jy bring vir hom hierdie waarheids openbaringe op die vlak wat Vader het nou vir ons deurgee nie. Dit help nie, want hy gaan dit nie vat nie. Hy gaan die siele leer nie verstaan nie. Hy gaan die lewe na die lewe nie verstaan nie. Want eers met 'n lewende geloof wat verwerf word deur werke in liefde, kan hy sulke goed begin verstaan. As iemand so 'n dooie geloof het, of 'n ongeloof, dan moet jy hom bring tot die doen van werke van liefde. Dis wat jy vir hom moet sê, dat die Vader Yeshua een in jou lewe moet wees, die enigste in jou lewe. Verder moet jy hom aanspoor om hulp te bring. Al begin dit met ou klere. Die meeste mense se naaste liefde werke het begin met ou klere by mekaar maak en bring vir sentrum soos ons. Of vir mense wat jy in die straat iewers ken en weet, hulle het nie dit breed nie, dan bring jy vir hulle ou klere en daar kos. Dis hoe jy begin. Maar die oomblik wanneer dit begin in jou lewe, verkry jy 'n lewende geloof. Dit is die sleutel. Want dit wat jy dan doen, se naam is onbaatsugtige liefde. Onbaatsugtige liefde beteken nie ten bate van jouself nie, maar ten bate van 'n ander mens wat swaarder kry as jy. Vat jy iets van jou nou en jy gee dit vir daardie persoon. En weer eens sê ek, dit begin by ou klere, wat nie eintlik so onbaatsugtig is nie, want so baie mense bel ons. Ek wil nou my kaste maak ek leeg, my garage maak ek leeg. Kom vat die goed asseblief net weg. Julle kan dit gebruik. Ja, seker ons kan dit gebruik en ons gehaal dit met die grootste dank en liefde. Maar wat het jy in onbaatsugtigheid gedoen? Niks. Want jy het van ou rommel ontslaag geraak. Vader wil die beste bees, die beste skaap as offer gehad het in die ou bedeling van die Leviete. Jy mag nie 'n gebrekkige dier nader gebring het, of 'n oorslaan koei, of 'n ding met 3 spene nie.
was nie aanvaar deur die priesters nie. Jy moes jou beste bring. En dit is nie so lekker nie. Vat nou, jy het nou 'n skaaptrop soos ons hier. Ons weet wat is die top ooie daar. Dis ooie wat amper elke 9 tot 10 maande lam en die meeste kere tweeling, so hy's dubbel soveel beter as die ander een. Vader soek daai een. Jy moet hom bring vir hom of vir die priesters dat hulle hom kan slag of dan kan aanhou vermelk wat in die ou dae gedoen het. Die priesters het maar geleef van die offers. So dis 'n bietjie anderste. Dis wat hy wil hê. Hy wil nie jou uitskot hê nie, hy wil jou beste hê. Maar waar jy begin is nie waar jy eindig nie. So mense begin daarmee, dan die opwekking van liefde in hulle hart veroorsaak dat hulle al hoe meer wil gee en al hoe meer betrokke wil raak. En naderhand kry jy iemand wat amper elke week hier stop met 'n voertuig vol dinge wat ons almal kan gebruik. En daarom gelukkig het ons, as ons self nie kan gebruik hier nie, het ons duisende ander blankes wat in sentrums bly, wat dit wel kan gebruik. So niks gaan verlore nie. Maar die gesindheid moet wees my beste. Nommer 8209 van Berta Dan. Die woord word ook telkens weer vir julle gesê, dat julle 'n lewende geloof slegs die liefde kan verkry. Want liefde verbind julle met my, wie die liefde self is. En dan moet julle geloof in my ook lewend wees, sodat julle my teenwoordigheid kan voel. Dis sal julle oortuig wees van wat julle moet glo. Want om te glo beteken om iets as waar te beskou, waarvoor julle nie die bewyse het nie. Maar dan het julle geen bewyse meer nodig nie. Want die gevoel van my teenwoordigheid is die sterkste bewys van myself. En julle sal dan ook weet dat ek met julle werk, of dat julle met my sal kan werk, dat alles vir julle moontlik is, omdat ek self is wat dit nou tot stand bring, waarvoor julle vra, of wat julle self wil doen in die sterk geloof in my en my krag. Geloof is iets wat jy moet as waar beskou, waarvoor jy nie die bewyse het nie. Niemand kan vir jou nou bewyse gee, vaste, tasbare bewyse, dat wat ons hier verkondig het, wanneer siele doodgaan, gaan hulle na ligryke, skemerryke, hoogste hemele en al die plekke toe. Niemand kan dit vir jou bewys nie. Maar Yeshua se teenwoordigheid in jou hart kan maak dat jy glo dat hierdie woorde van hom afkom, want dit bots nie met jou nie. So die groot ding is om Yeshua in jou hart te kry. En dit verg werke. Werke van liefde. En nou word jou geloof sterk. Jy is van hom bewus in jou hart. En wanneer jy iets kry wat bots teen die waarheid, sal jy dit ook weet. Want jy sal dit nie glo nie. Want iets binne in jou sê, moet dit nie glo nie. Daai wat nou gesê is, moet jy een kant sit. Dit is nie van my af nie. Hoekom? Want hy is in jou. Dan kan jy niks verkeerd doen nie. En dis die groot, moet maar sê, triek op aarde, is om die gees van Vader Yeshua voltyds in jou te kry. En voltyds werkend te hê. Want die gees kan weer aan die slaap raak. En hy raak aan die slaap, as jy aan die slaap raak. Ek praat van geestelik ophou om werke van liefde te verrig. Ophou om die skrifte te bestudeer. Ophou om in gebed na hom toe te kom. Ophou om met hom te kommunikeer elke oomblik van jou dag. Dan gaan die gees ook weg. Gees is nog daar, want die gees is deel van jou wese. Maar die gees kan homself nie uiter nie. Want jy wil nie. Die liefde is ek self. En julle sal julle self innig met hierdie liefde moet verbind. Wat al julle altyd sal doen,
wanneer julle liefdeswerke verrig, wanneer julle altyd sal probeer om aan julle naaste onbaatsigtige liefde te betoon, wanneer julle help waar hulp nodig is, wanneer julle aards en geestelik julle naaste sal bystaan, wanneer julle omgee vir sy aardse of geestelike nood en hom daarom in liefde dien. En hierdie dade hoef nie groot, massiewe, georganiseerde werke te wees nie. Elke ene op sy eie vlak word beloon, dieselfde as wat 'n ou wat 'n groot vermoë het beloon word. En dit is die gelykenis of die verhaal van die arme weduwee wat haar laaste penning in die skatkis kom gooi het vir ons gewys, dat sy die grootste offer gebring het, baie meer as die ryk man wat baie geld in die kis gestort het. Deur net vir iemand te bid elke dag en op te dra as jy sien die persoon kry swaar of die persoon is baie siek. Dit is alreeds 'n onbaatsigtige daad van liefde. Hoeveel geld het dit jou nou gekos? Nou, niks. Dit het jou liefdevolle gedagtes gekos. Wanneer jy in die ry staan, hier staan 'n ander ouerige persoon wat amper nie kan loop nie, wat swaar kry om te loop. Is dit nou nodig om voor so 'n persoon in te druk, om uit die pad uit te stap? En ek noem hierdie goed, want ek sien hierdie goed, dit gebeur. Nou daarom nie met die mense wat in hierdie saaltjie sit nie, maar daar buite. Wanneer jy terug sal staan en sê, oom, tannie, gaan verby, kan ek nie asseblief nog jou bak wat jy die goed inskep, dra vir jou huis toe nie, ek sal laaste kom kos haal. Dit is 'n groot opoffering in liefde, want jy het jouself nou ingedoen ter wille van 'n ander persoon. En dis 'n klein daad, nog steeds, hoeveel het dit jou gekos? Niks. Niks geld gekos. Jy moet nie dink as jy 'n ou 'n pak sigarette gee of 'n bottel dop, hoe ek nou vir 'n ou 'n kort bier gegee, groot naaste liefde gedoen. Ek het dit al gehoor, dan sê hulle dit vir my. Dit werk nie so nie. Wanneer jy iets vir iemand moet doen, moet dit toch opbouwend wees vir die persoon. Nie afbrekend nie. Onthou dit altyd. Maar baie dinge kan gedoen word sonder om 'n organisasie te begin, soos Philadelphia Ark. En dit geld ook vir die mense wat nie by ons bly nie, wat luister na ons boodskappe. Oral reg deur die land, in elke dorp, in elke gebied, is daar arme mense, is daar mense wat swaarder kry as jy. En jy kan inskakel en hulle help. Daar is baie verskonings hoekom hy nie wil inskakel nie. Ja, maar hierdie mense is in die kerk en hierdie mense doen dit. Moenie daaroor kommer nie. Dit gaan oor om jou volksgenoot te help. En in die proses kan jy dalk daai mense wat nog in die kerk is, maar wat wel naaste liefde werke doen, kan jy beïnvloed met waarheid. Jy kan hulle dalk bedien met geestelike kos, soos wat Vader jou sal lei. Die groot ding is, ons moet in die wingerd wees. Ons moet arbei, of anders gestel, ons moet in die koringland kom. Hy sê, ek maak van julle 'n dorslee. 'n Dorslee is 'n stroper in die moderne tyd, en ons moet koring stroop. Koring is die kinders van die koninkryk. Kaf is die wat nie daar wil wees nie. Maar die kinders moet versamel word in die stoor. Die stoor is die koninkryk. Of die stoor kan eintlik die liefde wees op aarde, wat dan outomaties as jy sterf, dan beland jy in die hemelse ryke. Ons kan al die hemel bereik hier op aarde, as ons in die liefde kom en bly. Die seën van sulke liefdeswerke vloei duisendvoudig na julle terug. En die gevoel van 'n lewende geloof is die kosbaarste ding wat julle daardeur sal kan verwerf. Want julle sal dan heeltemal sorgeloos deur die lewe op aarde gaan. Julle is altyd by my, soos by julle Vader, en daar bestaan vir julle geen twyfel of onoplosbare probleme nie. Want in hierdie lewende geloof laat julle alles oor aan my.
julle Vader van ewigheid af, wie voortdurend in julle teenwoordig is, en julle sal nooit die gevoel van verlating hê kan hê nie, want julle voel veilig in my. Die oomblik wanneer jy met hierdie onbaatsigtige liefdeswerke besig raak, vloei dit terug na jou toe. Hy sê hier duisendvoudig. So die liefde wat jy opgewek het om een mens te gaan help met 'n paar stukkies klere en 'n sakkie meel en 'n bietjie dit en 'n bietjie dat, dis wat jy in die huis uit kas kon vat. Die oomblik as jy dit klaar gedoen het, dan stroom daar 'n stroom liefde van die hemele af in jou en ook in die persoon wat jy gehelp het, wat jou maak dat jy nou nog meer sulke werke wil doen. En so vloei dit sterker en sterker, sodat dit uiteindelik alles is waaroor jou lewe draai. Dit is so, jy moet jou pond vleis maak, jy moet in die dag werk, daar's 6 dae wat ons moet werk, maar as ons die liefdesstroom in ons het, kan ons in ons werk ook dinge doen vir Vader. Jy kan net 'n voorbeeld wees van iemand wat wel deur ander gesien word dat die lig deur hom skyn. En dan sal jy ander mense tot voorbeeld wees en hulle ook verander, sonder om nou dweperig te wees. Daar is seker min dinge wat so hartlik is as 'n godsdienst dweper. Want dis nie wat Vader wil hê nie. Maar jy kan mense opwek met jou gees van behulpsaamheid. Kan jy by jou werk sê, hoorie, het julle nie dalk so 'n paar goed nie, want die mens kry verskriklik swaar. Hulle het nie 'n yskas nie. Kan ons nie maar 'n bietjie geld bymekaar maak en dan koop ons vir hulle 'n tweederangse yskas nie? En baie mense sal dan sê, ja, ek dink ek stem saam met jou. En so trek jy dan mense nader en begin hulle in die liefde werksaam word en word hulle dan ook vatbaar vir 'n lewende geloof. So ons hoef nie net een dag in die week Vader se dinge te doen nie. Ons kan elke dag 'n sabbat maak deur voorbeeldig korrekte lewe in die liefde. En julle sal verstaan hoe uiters belangrik dit is dat julle liefde beoefen, dat julle liefdeswerke verrig wat julle krag sal gee in julle lewenswandel, sodat dit voortdurend in liefde voltrek kan word en julle daardeur 'n steeds inniger band tot stand kan bring met my, julle God en Vader van ewigheid af, wat julle vanuit sy liefde geskape het. Elkeen wat 'n lewende geloof ontvang het, sal nou beslis die weg omhoog gaan. Want omdat hy weet dat ek self by hom aanwesig is, gaan hy slegs onder die begeleiding van my, wie hom ook waarlik na die doel sal lei. Hy kan nou ook met oortuiging sê, ek glo nie net nie, maar ek weet dat God dig by my is. Want die lewende geloof sal geen twyfel meer toelaat nie. Die lewende geloof sal ook geen swakheid meer toelaat nie. Want dit is self krag. Want dit is ondenkbaar sonder liefde. En liefde is die krag wat hom nou deurstroom en hom tot alles in staat stel wat hy vanuit sy liefde wil. Hy sal dus ook elke liefdeswerk kan volbring as dit sy medemens bevoordeel. Hy sal ook siekes kan genees, want die liefde in hom en die vaste geloof gee hom die krag daartoe, omdat die insig ook nou in hom is, wanneer en of 'n ongewone werksaamheid by sy naaste ook seënryk sal wees. Hier sê Vader dat hy vir jou die onderskeiding sal gee of en wanneer jy vir mense moet bid vir genesing of bevryding. Maar die krag wat daardie genesing voortbring, of daardie duiwel verdrywing, of vloeke wat op mense geplaas is, sal deur 'n lewende geloof versterk word.
En nou kom ek terug by die klomp genesings wat so in die kerke voor almal plaasvind. En die sogenaamde gebede wat vir mense gaan, roep hulle na vore en so voort. Daardie persone wat bid, het hulle 'n lewende geloof? Is hulle betrokke in die werke van liefde in hulle omgewing? Veral in 'n kerk wat eintlik uitsluitlik daarmee besig moet wees. En as dit nie is nie, dan moet jy nie jou nie laat hulle hande op jou lê nie. Ek kan nie dit genoeg waarsku dat 'n mens nie hande moet laat oplê op jou deur enige mens nie. Jy moet baie deeglik in jou hart deur Vader gerusgestel word wanneer hy vir jou sê, ja, jy kan maar laat daai persoon hande oplê. Maar as dit nie vir jou gesê word nie, moet dit nie doen nie. Want die gevaar bestaan dat as die waarheidsgees nie in die persoon is nie, die waarheid wat vanuit die liefde kom en die liefdesdade afwesig is, dat die persoon jou met 'n ander gees gaan beset. Nie 'n bose gees dat jy nou moord en gaan verkrachting so goed pleeg nie. Nee, jy gaan net 'n bedwelming oor jou kry en jy gaan so gelukkig voel in daardie gees wat nou vir jou opgelê is, dat jy alles vir soetkoek gaan opeet, niks gaan kontroleer met Vader eers nie, en nou het die gees wat werksaam is in Satan se koninkryk, die teenstander, het hy iemand gewen. So wees verseker dat jy eers ondersoek instel wanneer hande opgelê word. En as jy verkeerde hande opgelê is in jou verlede, dan moet jy baie stil raak, sê maar 'n naweek wanneer jy tyd het, gaan voor Vader, as jy wil vas is reg, en sê, Vader, ek het nou tot die besef gekom, U maan my in my hart aan, dat ek daai tyd verkeerd gehandel het, vergewe my fout, ek was dom. Vader sal nooit onnooseleid, en wanneer ons nie insig het nie, sal hy teen jou hou nie, en hy sal jou help om daai gees dan van jou af weg te vat. Maar daar moet 'n opregte verlange na waarheid wees. Jy moet regtig vra, ek wil in die waarheid wees, want daar kan net een waarheid wees. Op die oomblik is daar 38,000 denominasies van Christendom in die wêreld. En hoeveel van hulle is reg? Volgens die woord kan nie een reg wees nie, of minstens een. Want daar is net een waarheid, daar is net een herder. En hy sal dus, ons het dit gelees, probeer nou almal om die lewende geloof te verkry, wat dus 'n werksaamheid in liefde vereis, en julle sal werklik julle taak op aarde vervul, julle siel sal ryp word, julle self sal my as julle voortdurende metgesel hê, omdat julle julle self met my verenig deur liefde, en alles wat julle nou doen, sal julle saam met my volbring, en julle aardse bestaan sal vir julle waarlik die volmaaktheid oplewe, want julle sal slegs, julle self slegs tot liefde moet omvorm, dan sal julle ook die transformasie van julle siel voltooi, julle sal terugkeer na julle oertoestand, en julle sal weer gelukkig wees, en vir ewig so bly. Amen. As jy nou kyk in alle verskillende kerke wat hulle alles van jou vereis, wat hulle vir jou sê wat jy moet doen om hemel toe te gaan, want dis mos hoe hulle praat, dan is dit soveel dinge wat hulle vir jou sê, en dis so uiteenlopend dat jy naderhand nie herwaarts of derwaarts wees weet nie. Hierdie boodskap som alles op. Jy kan net 'n geloof verkry wat kragtig genoeg is om jou in die hemelryke in te bring as jy liefde beoefen. Klaar. Onbaatsigtig, dit beteken jy moet jouself indoen.
Jy moet tyd opoffer. Vader het baie eendag lank terug gesê, ek wil nie jou geld hê, ek wil jou tyd hê. Het is makkelijk om vir 'n ou by 'n robot 'n paar rand in die hand te stop of by 'n parkeerterrein. Maar jou tyd om met daai persoon sy lewe iets beters te doen, kan jy mos nou nie doen as jy nie tyd spandeer met hom nie. En het ons altyd die tyd, ons is gewoonlik so gejaag. En dis wat mense sê wat na hierdie plaas toe kom. Ek is so gejaag daar buite, ek het nooit by Vader uitgekom nie. En baie is baie dankbaar dat hulle nou Vader kan leer ken deur sy direkte aanspreking, sy direkte woorde. Maar dan is daar ook die wat is net 'n maand hier, dan kan hulle nie vinnig genoeg buite gaan werk en weer in die Engelse woord rat race te kom nie. Want dit gaan maar net oor waar jou liefde is, daarop sal jy gerig wees. En as jou liefde by Vader is, sal jy dan tyd spandeer by 'n plek waar jy nie hoef te bekommer oor waar die paaiement vandaan kom, waar die kragrekening betaal word, waar die kar se paaiement vandaan kom nie, want alles is hier. Jy word vervoer, jy word kos gegee, jy het 'n verblyf, is nou wel nie 5 ster nie, maar dit is uithoudbaar. So dan kan jy die tyd wat jy tot jou beskikking het, kan jy gebruik om innerlik jou geestelike te versterk. En hier is elke oomblik van die dag, is daar geleentheid vir naaste liefde werke. Elke oomblik. Want jy is elke oomblik tussen baie mense, wat iewers ietsie nodig het om te help. Al is dit net om 'n swaar voorwerp uit iemand se hande te neem. Al is dit net om 'n goeie woordjie te wissel met iemand. Al is dit net om 'n koppie tee te maak en te bring en te sê, hierso tannie, hierso koppie tee, ek sien jy is uitgeput. Dis alles groot naaste liefde werke in jou gebou wat jy opsit nou. Want jy bou jou huis waarin jy vir ewig gaan woon. En die boustene se naam is dade van liefde. En elke oomblik wat ons eintlik versuim om naaste liefde werke te doen, is om nie aan ons huis te bou nie. En dan as ons uithak, en ons is almal mens, en jy verval in 'n woede by, of jy breek iemand weer af, dan is dit so goed as wat jy 'n huis met 'n 16 pond hamer bykom en die mure begin inslaan. Wat jy dan weer, wanneer jy tot jou sinne kom, na vergifnis gegee het en 'n tyd verloop het gewoonlik, dan kan jy weer begin bou aan jou huis. Maar dit raak al hoe moeiliker as jy nie kan oorwin oor jouself nie. As jy nie oorwinning kan kry oor jouself nie. En dit is die begeertes van die wêreld. Baie dankie.